Psalm 23, opskrif die Heere is my herder. Een psalm van David, die Heere is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my in groen weivelder rus, hy bring my by waters waar daar vrede is, hy gee my nieuwe kracht, hy lei my op die rechte paaie tot die eer van sy naam. Selfs, al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my, in U hande is ek veilig. U laat my by een feestmaal aansit, terwyl my teestanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas. Ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lang by my bly. En ek sal thuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. Nou teksvers is maar net hierdie eerste versie. Die Psalm van David, die Here is my herder. Kom ons lees Psalm, ag Johannes 10 daarvan vers 11 af saam. Johannes 10, ek dink het sal goed wees dat ons dit ook lees, van vers 11 af op bladsy 137. Ek is die goeie herder lê sy lewe af vir die skape. 'N huurling is geen herder nie, en dis nie sy eie skape nie. As hy 'n wolf sien kom, los hy die skape, hardloop weg, en die wolf vang die skape en jaag die trop uit mekaar. Hy is 'n huurling en bekommer hom nie oor die skape nie. Ek is die goeie herder. Ek ken my skape en my skape ken my. Net soos die Vader my ken en ek die Vader ken. Ek lê my lewe af vir die skape. Ek het nog ander skape wat nie van hierdie kraal is en ek moet hulle ook lei. Hulle sal na my stem luister en hulle sal een kudde wees met een herder. Die Vader het my lief omdat ek my lewe af lê om het weer op te neem. Niemand neem het van my af nie, maar ek lê dit uit my eie af. Ek het die volmag om het af te lê, en ek het die volmag om het weer op te neem. Dit is die opdracht wat ek van my Vader ontvang het. Tot sover. Mag die Heere vir ons seën vanavond ook uit hierdie gedeelte van sy woord, as ons hierna luister, en vanavond ook na die Heere se herder psalm luister, met die idee dat die Heere moet ons lei, soos sy herder ook in hierdie tyd, op pad na die Pinkster toe. En soos wat sy disipels saam met hom geloop het, daar na die winger toe, en hy met hulle kon praat, so wil ons vraag dat die Heere ons by die hand vat en ons lei en ons roep en ons sy stem hoor en ons saam met hom loop, daar waar hy ons wil kry in die week en waar hy met ons wil praat. As een mens die goeie herder psalm eindelijk die gedeelte lees van Johannes, dan is daar een mooie vertaling vir die kinders en dit klink so, vir kinders van God is hy soos een goeie herder wat na sy skape kyk. Een goeie herder sal alles vir sy skape doen. Hy sal selfs vir hulle dood gaan, so dat hulle nie iets oorkom nie. Een gewone oppasser gee nie om vir die skape nie. Die skape mos nie syne nie. Hy sal somme weghardloop as daar een leeu kom. Hy sal nie probeer om die skape te help nie. Die leeu sal die skape makkelijk kan doodbyt. Ek is een herder, echter een goeie herder. My skape ken my goed en ek ken hulle. Ek ken elke Christen so goed soos my Vader my ken. Die Christene ken my net so goed. Daarom is ek bereid om liever self dood te gaan, as dat Christene iets oorkom. Behalwe die mense hier is daar baie ander mense wat ook my vriende is. Ek sal hulle wys wat om te doen. Al die Christene sal soos een groot trop skape wees. Ek sal hulle enigste herder wees. Een mooie vertaling vir kinders van hierdie gedeelte in Johannes 10. Miskien moet ek begin met een storiekie van Don Moon, wat een mooi loflied gesing het, God will make a way. En dit kom eindelijk daarvan, dat hy en sy vrou een nacht, middernacht omtrent, een telefoonoproep gekry het, dat sy skoonsister, sy engel Susan en haar man Kruik, en hy het vier kinders, dat hulle in een motorongeluk was, en sy maat omgebel, en om te sê, en hulle oudste seentjie is in die ongeluk dood, en die ander is ernstig beseer, en dit gaan sleg met hulle allemaal. En dit is vir hulle familie een vreselike slag gewees. En toe wonder hy, hoe praat mens nou met die pa en die ma wat sy kind nou dood is? Hulle oudste kind. En hoe praat mens met mense wat sy ander kinders so ernstig beseer is, en hulle het self, en dit gaan so sleg met hulle. En toe dink hy aan Psalm 23 terug. En toe skryf hy een liedjie, en die woorde is so, God will make a way, when there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He
He will make a way for me. He will be my guide, hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. Misschien wat Debbie ook volgend gesê het oor Dominee Pierce hier, dat daar is altijd een pad, daar is altijd een antwoord. God will make a way when there seems to be no way. He will works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide, hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. En dan skryf hy die liedjie, want hy sê op die ou einde, toe dit so sleg gaan, toe kan hulle aan niks anders dink as familie nie, as om net weer een keer Psalm 23 te lees en daaroor te dink, en wat sê hierdie psalm vir hulle in die tyd soos hierdie. Psalm 23 is al baie beskryf as die parel van die psalms. En dit is sekerlik so, dit is mos net so, as die meeste mense vra, wat er stikkie in die Bybel het jy al die meeste in jou leven gelees, dan gaan hulle waarschijnlijk sê Psalm 23. Wat ken jy die beste? Ek ken nie iemand wat die Bybel ken en wat nie Psalm 23 ken nie, is onmoontlik. Almal ken hom, en daarom is hy hierdie besonderse mooi psalm wat David geskryf het. En dit is my altyd so wonderlik om te dink, David was regtig 'n gewone mens. Een gewone persoon wat skape opgepas het, en wat as 'n jong seun agter die skape gekyk het, en die skape geloop het en as volg hulle om, en uit sy ondervinding hierdie mooiste van mooiste psalms geskryf het. En David kon mooi dig en mooi muziek maak, hy het 'n natuurlijke muziektalent gehad. Ek dink nie, hy was mos nou ooit iewers in 'n skool of 'n muziekakademie waar hy geleer het nie, dit was sommer so vanself gekom, dat hy op die harp vir koning Saul by geleentheid kon mooi speel, en mooi poëties kon skryf, want psalm 23 is soos 'n gedig geskryf in Hebreeus, 'n mooi en digterlike taal ook geskryf. En hy skryf hierdie mooi psalm, wat so klomp mooi goed sê. En wat die psalm so spesiaal maak natuurlijk nie, is dat die psalm met twee beelde in. En die eerste is die beeld van 'n herder. In vers 1 tot 4 lees mens die beeld van die herder. En dan interessant ook dat in die Midde-Ooste, in die tyd van die Here Jesus, ook nog steeds, die herders wat eerste keer mos die boodskap gekry het, maar ook vooral in die tyd van koning David, was herders, was die heel laagste werk, het was nou nie een grand werk nie, dit was nie een spoggerige werk nie, dit was nie die voorste mense wat herders was nie, dit was maar een redelike laagklas werk, wat jy vir mense gegee het, wat jy nie baie ander goed kan toevertrou nie, dan gaan pas hulle nou maar die skape op. So alhoewel een herder nie eintlik 'n groot status in die samelewing gehad het nie, is dit toch die vreemde dat deur die hele Ou Testament konings en vorste baie keer ook die titel gekry het van die herder. Dat hulle met ander woorde, al is dit so dat gewone eenvoudige mense herders was, hulle toch hierdie titel baie keer gegee het vir belangrike mense, vir konings en vir vorste, dat hulle hierdie beeld gebruik het, hy soos 'n herder. Want hulle het allemaal hierdie herder kenmerk geken, hierdie beeld geken van 'n herder wat voor sy skape uitstap en hulle oppas. As 'n mens in hierdie psalm mooi lees, dan sien 'n mens hoe belangrik het is dat die herder gee lewe. En natuurlijk die basiese goed wat jy nodig het is kos en water as jy wil lewe. Jy het eintlik drie goed nodig, jy het kos nodig, jy het water nodig en jy het veiligheid nodig. En dan is dit vir my so mooi dat jy kry al drie hierdie elemente kry in Psalm 23. Hy geef hulle kos en hy geef hulle water en hy beskerm hulle. En dis die drie goed. As ek en jy kos het en ons het water om te drink en kos om te eet en ons het 'n veilige blyplek, dan gaan dit goed met ons. En dis die belangrike van hierdie psalm wat David so mooi skryf. Aan die ander kant ook die idee van die donkerte. Die oud-vertaling het gepraat van 'n dal van doodskaduwee. Die nuwe vertaling beskryf, al gaan ek deur donker dieptes in vers 4. Al gaan ek deur donker dieptes, sal u by my wees. Dat beskryf hy dit. Dat die Here is altyd by hom, maak nie saak wat gebeur nie. En daarmee wil hy eintlik vir ons wys dat die psalm is geskryf vir gewone mense, in gewone omstandighede. En dan iets wat baie interessant is, ek weet nie of julle sal dit natuurlik nou nie weet nie, is dat die woord vir onheil in Hebreeus en die woord vir herder in Hebreeus
is amper hetzelfde. Als je in Hebreeuws sê onheil, dan sê je ri. En als je in Hebreeuws sê herder, dan sê je diezelfde rooi. Ri en rooi. Klink, is amper maar net, daar kom het eindelijk een beetje vervoeging bij van die kolletjies. En dat de herder en onheil so na by mekaar is. Want die herder is juist die een wat moet lei waar die onheil is. Omdat dat onheil is, omdat het donkerte is, omdat het slecht is, moet die herder daar wees. En daarom, als een mens kon sê, waar gaan Psalm 23 eindelijk, als een mens daar kon sê, want u is bij mij. Het gaan oor die Heere wat bij mij is, wat teenoor mij is, wat elke keer bij mij is. Die tweede beeld, behalwe die van een herder natuurlijk, is die beeld van een gasheer, wat gebruik word. In vers 1 tot 4 is die Heere herder, as jy daar kyk, en dan in vers 5 tot 6, dan gebruik jy die tweede beeld, dan sê die Heere is soos een gasheer. En dis weer ook net so verschrikkelijk mooi, dat die beeld wat voor een gasheer gebruik word hier, is iemand wat aanhou. Want daar staan ook, die goedheid en guns sal my volg al die dae van my leven. En die volg, lees ek een van die Engelse commentaren sê, God will pursue you. Met andere woorden, dis amper soos achtervolg jou. God sê jou nie los. Jy kan hom maar betekent jy los. Maar ou wat jy achtervolg, is jy bly op sy spoor. Hy probeer jou ontduik, maar jy bly op sy spoor. Jy is op sy hakke die hele tyd. En jy los hom net nie uit nie. En hy wil eindelijk ietsie daarvan sê, maar wat een negatieve beeld is, maak hy positief. Hy sê, die Heer is my so goeie gasheer. Hy volg my elke dag. Hy is by my, sy goedheid en guns volg my. Nie sy kwade gevoelens, ek wil jou doodmaak, want net nou was hy nog in die donker tel, wil hom doodmaak, maar hier kom die Heere, en soos die vijand jou achtervolg, nou achtervolg die Heere my. En die Heere is by my die hele tyd. En hy is op my hakke. En elke keer as ek iets nodig het, is hy daar. En een van die kommentaren skryf, hulle sê, en hy gee nie vir jou vinnige takeaway nie, takeaway hamburger nie. Hy sê nee, die Heere gee vir jou die beste. Hy is soos een gasheer wat vir jou alles gee wat jy nodig het elke liewe dag van jou leven. Iets anders mooi in hierdie psalm vir my is die taal wat hy praat. Interessant, in vers 1 tot 3 praat hy van die Heere in die derde persoon. Hy sê, hy bring my en hy gee my en hy laat my rus en hy lei my. Dis die derde persoon. Elke keer, as hy oor die Heere praat. En dan in vers 4 en 5, dan draai dit om, wanneer die gasheer is, en dan praat hy nou direct met die Heere. Dan sê hy, U salf my hoofd, en U is my gasheer. Nou is die Heere nie met daar net ver die herder nie, nou is die Heere, hy by die Heere, alleen by hom, en hy sorg vir my. Die ander mooi iets vir my van hierdie psalm is, hier kom ook een belydenis uit nie, wat drie belydenisse eindelijk, want een belydenis is mos iets wat, nou het hy oor die Heere gepraat, wat is die Heere? Die Heere is die herder en die Heere is die gasheer en wat doen die Heere en hoe is die Heere? En dan kom hy met een belydenis. En een belydenis is iets wat jy uit jou binneste uithaal. Iets wat ek glo. En as mens hierdie psalm lees, dan sien mens die belydenis ook van David. En hy sê drie goeders. Hy sê, ek kom niks kort nie, in vers 1, en in vers 4, ek sal nie bang wees nie, en in vers 6, ek sal thuis wees. En as jy net die drie goed van sy belydenis, as jy vir hom so, met ander woorde, niks van David geweet het nie, sê nou maar net, ons het nie geweet wie is daar hierdie David nie, en ons het geen ander geskrifte oor hierdie David nie, ons het nie idee wie hy is nie, of jy leer die Bybel die eerste keer ken, en iemand gee net vir die bladsy van Psalm 23, en jy lees net hierdie psalm, en ek sê vir jou, wie is hierdie David, wat dink jy van hom? Dan sê jy hierdie drie goed kon sê, wel hy is iemand, sy belydenis uit sy hart is dat, hy is iemand wat sê, ek is tevrede, as ek die Heere het, is ek tevrede, ek kom niks kort. Ander woorde, geld en al sulke ander goede, wat ons moes maar altyd kort. Dis nie vir my probleem nie, natuurlijk het David baie keer in sy leven goed gekort, en was daar baie keer dinge wat hy behoefte aan het, maar dis nie belangrik nie. Hy sê, ek kom niks kort nie, want ek het die Heere. En die tweede ding van sy belydenis is, hy was bang. Natuurlijk was hy bang, as hy dier die donker loop in die donker dieptes, dan sê hy, is hy eindelijk bang, maar hy sê, maar ek sal nie bang wees nie. Enige mens is bang. Daar is nie een mens wat kan sê, ek word in my leven nooit bang vir niks nie.
Ons is bang voor baie goed, ons is bang voor onheil, ons is bang voor oorlog, ons is bang voor mensen op die televisie wat je ziet. Ons is bang, soos die PC vanmorgen sê, dat sy iemand 3:30 in die ochtend bij jou venster staan wat wil inbreek. Dan skrik je, jy is bang. Hy sê, maar die Here is bij mij, ik zal niet bang wees. Met andere woorden, die vrees in mijn hart zal die Here omdraai. En die derde iets is, ik zal thuis wees bij die Here. En als ik net die drie goed van David ken, dan kan ik eigenlijk al so baie oor David sê. Wat sy type mens was hij? Hoe was hij? En dan kan ik sê, hij is iemand wat baie keer goed kort gekom het. Hy is nie een skatryk ou nie, anders sal nie daaroor praat nie. Hy het nie op daai stad op stadium in sy lewe kort gekom, maar dit maak om die saak nie, want ek het die Here, daarom kom ek hier kort nie. Hy het baie keer bang gewees, achter die skape in die veld, en wanneer Saul hom vervolg, maar hy sê, ek sal nie bang wees nie, want ek het die Here by my. En hy het baie keer kon hy nie die Here sy huis wees nie. Hy skryf Psalm 84 ook, en hy sê, ek versmag daarna, om net in die Here se huis te komen, om net die Here te kan aanbid in vrede, en net by hom te wees, maar hy kan nie daar wees nie, hy vlug vir sy lewe, maar dan sê hy dit, ek sal altyd thuis wees, wanneer ek 'n kans het, sal ek thuis wees, by die Here in sy huis, en dis so belangrijk, en so leer mense klomp, goed oor hierdie, oor David, en oor die Here, en oor beelde vir die Here, uit hierdie mooie psalm, en dit bring ons dan by die vraag, maar wat is die boodskap en die betekenis vanavond vir ons, van hierdie psalm. Wat wil hierdie psalm vanavond vir ons sê, hier op die vooraand van Pinkster? En dan wil ek sê, dis 'n psalm vir die lewe. En dis so lekker. Baie psalms is onheil psalms. Baie psalms is skuldbelydenis psalm, soos psalm 51, waarmee jy jou skuld voor die Here bely. Maar hierdie is 'n psalm vir die lewe. Mense wat graag wil lewe, dis hoekom het so mooi is. Want het gaan oor kos, en het gaan oor water, en het gaan oor die lewe, op die toekomst, waar jy ook op pad is, en het gaan oor veilig wees, al die dinge wat vir ons belangrijk is, kry ek in hierdie psalm. So dis 'n psalm vir die lewe. En as sê ek, dis 'n psalm vir die lewe, in 'n wêreld wat baie keer onvriendelik is, in 'n wêreld wat die mekaar is. Soveel keer as ek in Elsbie die nuus kyk, kan sê ons, die wêreld is so die mekaar. As mense dink in hoeveel lande op die aarde, is daar altyd betogings en altyd 'n gebekleierery en altyd besig om mekaar te skiet en mekaar se goed te wil vergat en mekaar te wil doodmaak. En in ons eie land ook. Hoeveel mense wat wil grond gryp en ander wat mekaar vermoor en busstakings in hierdie week en so kan jy aangaan. Matteus 6 sê, elke dag bring genoeg moeilikheid van sy eie. En ons leef in so 'n wêreld wat het regtig in Matteus se tyd al so was, in Jesus se tyd, en is vandag nog so, dat elke dag bring 'n klomp moeilikheid. Dit is net so, dis deel van hierdie lewe van ons lewe. En mense is onder druk, mense kom by hulle werk, en dan is daar onregverdige praktyk, of daar word teen jou gediskrimineer, of daar is probleme, of daar is siekte by die huis, dis sleg. Of jy is ongelukkig by jou werk, dis sleg. Of jou kinders is ongelukkig by die skool, iemand maak lelik met hulle. Daar is net soveel verkeerde goed wat met ons gebeur. En nie as dit goed gaan, dan kom maar iets anders weer. En dis in hierdie onvriendelike wêreld. En net so David in 'n onvriendelike wêreld geleef. En dan skryf hy hierdie psalm van die lewe. En dan wil hy sê daarmee, maar hierdie psalm sê vir ons, in hierdie wêreld het ons geloofsvertroue nodig, en in hierdie wêreld eis dit dat ons sal lewe vir die Here. Geloofsvertroue, en ek lewe vir die Here. Dat ek weer sal sê, Here, U is by my. Here, U is my genoeg. Here, U is my herder. Here, U sorg vir my vir alles wat ek nodig het. Dis net so paar goed wat ons elkeen vanaand, miskien net weer as jy op jou bed ook lê, of as jy vanaand bid, net weer vir die Here kan sê, Here, dankie dat U voor my loop. U is my herder. U is altyd voor my. Ek weet dit nie eers altyd nie, maar U maak vir my die pad oop. U sorg vir my. U bring my waar ek moet wees. En U is vir my genoeg. En U gee vir my om te eet en te drink. En U gee vir ons veilige slaapplek vannag. En U sorg vir ons. En baie keer is ons bang, Here, maar dan as ons nou weer na U toe kyk en U hand vashou, dan is ons weer nie bang nie. Al hoor ons baie keer verskriklike haatspraak en allerhande goeters, dan weet ons nie. Selfs hier in Suid-Afrika, in die suidpunt van Afrika, kan ons maar bly. En
ons kan nie lewe, die Here is by ons en hy sal vir ons sorg. Maar dan moet ons vir die Here sê, Here, ek wil u volg en ek wil saam met u loop. Soos die disippels ook geloop het. Daar in Jerusalem, hulle was bang, maar as die Here by hulle is, dan het hulle vrede. En hulle stap saam met hom na die wingerd toe. En hy is ons herder. En ek wil hê in hierdie week met die Here voor ons uitloop, tree vir tree, elke aand. En hy moet vir ons sê en hy moet vir ons laat doen en hy moet laat gebeur. Anders kan dit nie gebeur nie. Dan gaan ons nie die regte goed hoor nie. En al hoor ons die regte goed, gaan dit nie in ons hart uit die regte betekenis kry nie. Maar as ons regtig vir Here sê, Here, ek wil in hierdie week saam met u stap op pad daar na die wingerd toe, daar teen Olyfberg, op vooraand van die dood, en ek wil hoor wat u vir my sê, en ek wil luister met my hele hart, want u is my genoeg, ek het u nodig, en u goedheid en die guns sal altyd by my bly. Amen. Dankie Here, dat ons kan uitsien na hierdie week wat voor lê. Here, dat ons hierdie week kan ingaan in die tyd wat voor lê, en absoluut net met die gebed, dat U ons herder sal wees. Ja, Here, dat U vir ons sal wys elke dag, hoe om te loop, waar om te kom, wat om te doen, wat om te sê, wat om te dink, wat om te voel. En baie keer, Here, as ons bang voel, of as ons alleen voel, dat ons maar net geestelik om ons sal kyk, en die raak sal sien, en sal weet, U is by my, U sorg vir my, geef my alles wat ek nodig het. Heer, ons is opgewonde om saam met u te loop. En ons sê vanavond vir u, dis ook ons belydenis, die belydenis van Dawid, dat u is my herder. En ek kom niks kort nie. En ek sal nie bang wees nie. En u sal saam met my loop. Seën elkeen hier, Here. Vou ons toe met die liefde en sorg u vir ons. In Jesus naam.